As 'n goeiemiddag, ek staan hier met Answa Potgieter in hulle stoor by Boschmer Boerdery. Sy gaan 'n bietjie vir my vertel van die Jones masjien en hoe dit vir hulle op hulle boerdery werk. Kom ons hoor wat sê sy. Hoi Answa, hoe gaan dit? Nee, lekker. Dis mooi. Answa, julle het nou vir julle 'n Jones masjien gekry om pille te maak vir die skape. Nou jy het nou vir my die maler gewys en alles hoe dit nou die proses tot by hierdie plek kom. Nou hier vanaf nê. Nee, moet jy my nou begin verduidelik. Okay, so basies die groot ding is jy moet amper soos met koekbak moet jy die deeg aanmeng. So dit is wat die mengers doen. Jy sit jou roumateriale daarin, jou grane, jou molasse, jou konsentrate en die menger meng hom deeglik. Dan kom ons nou hierso by die Jones masjien en dan damp die menger basies hierdie mengsel in hierdie Dan gooi hom in hierdie hier bin en hy vat hom met die conveyor belt op en hy gaan dan daar in 'n groot bin in 'n klein silootjie. Dan het jy die opsie om uit daai silo uit te kan uittap in sakke in as jy nie wil pul nie. Of jy kan pul. Maar Answa, sê my gou, hoekom is dit so belangrik om hierdie proses deur 'n pul te sit? Want jy het my gewys op die conveyor belt van die om hierdie goed So kom deur ek 'n pul wys te jou sit. so, as jy nou kyk, dis hoe die mengsel lyk. Nou 'n skaap kan bietjie picky wees. Dan gaan hy nou net al die sweets wat die mielies is wil uitpiek. Okay, hy gaan En dan lekker gaan hy goed te optel. min refoer dalk inkry of hy gaan tekorte hê, want hy gaan nie die volledige konsentraat met al die minerale inkry nie. Waar as hy in die pul gekompres is, dan is jou vermorsing baie minder en die skaap moet die volledige dieet inkry. Okay. Okay, nou Answa, vat my gou verder in die proses af. Jones masjien het jy nou twee opsies. Jy kan met die mengsel kan jy pille maak of jy kan dit in versak. Ons wil nou vir sekere gedeelte van die kuddes wat net klein bietjies op 'n slag gevoer word, gee ons dit in 'n sak. Dis bloot tydsgewys. Ons het nie die kapasiteit op hierdie masjien om vir die hele kudde pille permanent te voer nie. Okay, so jy het die opsie om uit jou bin uit dan te versak as jy wil. Okay, hier is die bin waar jy nou die sakke uit vol maak. Yes. Okay. Hierso sal jy sien kom die mengsel en dan word hy hier gekompres. Hierdie ding maak hom warm en dan pars hy basies die voer in 'n pilformaat. Ja, okay. En dis nou waar hy die pil uitkom. Ja, hierdie pille wat ek nou vashou is bietjie warm. Hier's bietjie vermorsing op ons belt wat hulle sal opvee en weer kan gebruik. En dan gaan die pille nou daar in daai koeler bin en dan word hulle Okay, so daai is die koeler bin daar agter die belt. O, okay, en hier kom hy nou weer uit. En hier is hy nou koud yskoud. geword. Ja. O, okay. Ja, hier is hy nou koud. Maar jene. So nou moet die skaap die volledige pil eet om En dis die proses. Dit is die proses. Okay. Okay, Answa, jy het nou 'n bietjie vir my die Jones masjien gewys en hoe hy werk en hoe hy pille maak. Maar nou een van die groot vrae is, hoe is Jones se aftermarket service? Hoe is hulle dienste vir julle? So ek dink vir ons in ons boerdery is ons baie bly ons het by 'n Jones masjien besluit, want hulle naverkope diens is baie goed. Ons sukkel nooit om parte te kry nie. Hulle diens is vriendelik en ja, altyd behulpsaam. En dis, ek wil amper sê, oornag dan het jy jou part. En vir jou die Jones masjien, was hy regtig 'n aanwins op julle boerdery? Ja, beslis. Jy het baie minder vermorsing. Dit lyk nou wel stowwerig hierso, maar jy kan baie meer akkuraat voer en die pil maak dat jou vermorsing net baie minder is. Okay, so dit is Answa Potgieter wat nou bietjie met ons gedeel het oor die Jones pilmasjien. Nou vir haar is dit 'n hengske aanwins op hulle boerdery. As jy meer wil weet, klik op die link onder of bo, gaan gesels bietjie mense, gaan vind uit wat jy wil uitvind. Ek is Hanno van Farm Spice. Mooi dag.